Goeiedag en hartelijk welkom bij ons maandag oordenking. Is vir ons lekker dat jy saam ingeskakel is hier vandag ook. Ons is besig nog steeds met ons adventreeks, die aftel na Kersfees ook toe, om ons hart ons gees voor te berei, dat Kersfees weer in ons harte sal val hierdie jaar ook. Nou, deel van die adventkalender praat ons oor vier groot onderwerpe, vreugde, vrede, hoop en liefde, en hierdie week spandeer ons bietjie tyd op vrede ook, na aansien van gisterse diens ook, wat ons na vrede ook gekyk het, wat Christus alleen vir ons bring. Nou, vandag begin ons presies net weer eens op daai beginsel vast te staan, oor waar kry mens vrede? Nou, weer eens, as ons moet praat rondom kerstyd, en hoekom kerstfees so belangrik is, sal ons weet ook, dat Christus alleen, God alleen, is die bron van vrede. Soos dat hy ook die bron van vreugde is, soos wat hy die bron van hoop is, en ook die bron van liefde is, is hy ook die bron van vrede in ons lewe ook. Nou, as jy gaan kyk ook na die profesie wat gesê is oor Jesus' geboorte in Jesaja 9 vers 5, kom beskryf hulle precies so, kind sal gebore word, en hy word ook genoem die vredevors, ons lees saam. Hy sê, vir ons is 'n seun gebore, aan ons is 'n seun gegee, hy sal heers, en hy sal genoem word, wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader, vredevors. In die Engels het dit nogals 'n mooi ringtoot, as mense dit in soveel woorde kan sê, hulle praat van the Prince of Peace. Dit is wie Jesus is, en hy is gebore, hy is die prins van vrede, wat gebore is vir my en jou, wat vir my en jou vrede op aarde kom bring. Nou die vrede wat God bring, en as jy gister se diens geluister het, sal jy verstaan, die vrede lyk bietjie anders. Dit lyk nie noodwendig soos wat ons dit 100% ook altyd sien nie. Jy sien, Christus het gekom, hy is gebore, en sy koms het beteken dat daar vrede is tussen ons en God. En dis het ook wat hy sê op 'n stadium, hy het gekom om vrede gee, en sy vrede lyk anders. In Johannes 14:27, hy sê, vrede laat ek julle vir julle na, my vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek vir julle gee, is nie die soort wat die wêreld gee nie. Dit lyk anders. So alleenlik lê ons vrede in God en by God alleen, in 'n verhouding met hom. En soveel keer het ons binne ons hart, binne ons gees, binne ons lewens baie onrus, baie goed waar ons paniekerig is of bekommerd is, oor miskien die nuwe jaar wat voorlê, maar mag jy besef vandag dat alleenlik vind ons vrede binne God. En die vrede wat hy vir ons gee, is 'n ander soort vrede, is 'n geestelike vrede, is 'n interne vrede, is 'n vrede tussen ons en God. En daai vrede is 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan ook. Mag jy vandag iewers gaan stil raak en besef, wie is hierdie God van vrede, en mag jy toelaat dat vrede weer heers in jou lewe ook. Kom ons bid. Jesus, ek sê vir jy dankie, Here, net dat jy gekom het om vrede te bring. 'N Vrede nie soos die wêreld gee nie, maar net soos wat jy kan. 'N Interne geestelike vrede, 'n vrede wat ons almal nodig het. Ek bid, Here, dat elke persoon vandag wat hierna luister, hierdie vrede sal vind, hierdie vrede sal kry alleenlik by u. Ek bid dat hulle vandag tyd sal afstaan, stil sal raak, en alleenlik hierdie vrede ontdek in u ook. Dankie vir u goedheid, u guns. Dankie dat u gekom het om hierdie vrede vir ons te bring. Ons bid en vra dit in Jesus naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag saam gekuier het. Geniet jou maandag. Tot môre. Mooi bly.